students, and welcome to today's video lesson for Sales Management in 5. In this video, we will start looking at Module 10, the actual sales presentation. In die vorige video's het ons gekyk na hoe kan ons voorberei vir hierdie baie belangrike verkoopsaanbieding aan jou moontlike en voornemende kliënte. And in this video, we'll now delve into detail in terms of what the sales presentation is, wat die doelwitte daarvan is, wat die tegniek is wat ons daarvoor kan gebruik, ensovoorts. So over the next 2 to 3 videos, we will cover the content of Module 10. Julle kan saam met my volg op bladsy 80, page 80 in your textbook. Now, sales presentations are really important. As we've learned in the previous videos, we need to do a proposal or introduce a product or service to a prospective buyer, jou voornemende kliënt. En mense doen dit gewoonlik deur 'n afspraak met hulle te maak. We make an appointment with them after evaluating all the criteria and the information that we've gathered, after qualifying the prospects, etc. Nou het ons 'n afspraak gemaak en nou moet ons voorberei vir daardie spesifieke verkoopsaanbieding. En daar is spesifieke goed wat jy in gedagte moet hou as 'n verkoopspersoon, especially when it comes to this actual sales presentation. Sales presentations are developed according to what is being sold, to whom it is being sold, who the final user will be, and the individual salesperson involved. So elke verkoopspersoon sal 'n unieke benadering hê tot hierdie verkoopsaanbieding. Depending on the product, depending on the client and the prospective buyer. Onthou in die vorige video's het ons gesê die tegnieke wat ons gaan gebruik om hulle te benader gaan anders wees, based on the information that you've collected. Daarom sal nie een verkoopsaanbieding dieselfde wees nie. Nou wat is die doelwitte van hierdie effektiewe verkoopsaanbieding? What are the objectives? They say a salesperson must use the time available with the prospect effectively and therefore plan each presentation carefully. Okay, so as 'n verkoopspersoon kan jy nie net instap in die aanbieding en begin praat nie. Jy moet baie goed voorbereid wees. Onthou in die vorige video's het ons gesê, jy moet jou voornemende kliënt baie goed ken, jy moet weet wat hulle behoefte is, jy moet weet of hulle die mag het om te besluit, you must know whether they have the money to buy the product, what they need is, en natuurlik ook hoe dringend die behoefte vir hulle is. So al hierdie goed moet jy in die agterkop hou wanneer jy jou verkoopsaanbieding doen. The first objective is to get the prospect's attention, en dit is 'n geweldige belangrike aspek. If you don't get their attention, they will not be interested in the product, en jy gaan eintlik jou tyd mors. En jy kan dit vinnig sien, is wanneer hulle op horlosie begin kyk, of hulle selfoon mee besig raak, of hulle kyk vir die dak in plaas van vir jou, then you know that they've lost interest. So is baie belangrik om seker te maak dat jy heeltyd hulle aandag hou. The second objective is to make the prospect aware of his problem or need. Jy moet vir jou voornemende kliënt weer eens bewus maak wat hulle behoefte is en hoe jou produk en jou diens hulle behoefte kan bevredig. Every time you buy a product, or every time a prospective buyer buys a product, you have to realize that there is a particular need that they wish to satisfy by purchasing this particular product. So maak seker dat jy hulle deeglik bewus maak van hulle probleem via jou slideshow of via die produkdemonstrasies of via die brochures wat jy vir hulle gee, that they can actually go back and think about the product and their need for the product. The third one is you need to point out the advantages of the product or service to the prospective buyer. Baie keer is dit 'n heel vreemde en 'n nuwe produk wat die voornemende kliënt noodwendig nie ken nie. Okay? So they might not know the product, and they might not know you and the business that you represent. So you need to really point out each and every single advantage of the product in order to persuade them to actually try out the product and potentially become a loyal, committed customer. The following points must be borne in mind when advantages are pointed out. So kom ons kyk bietjie, dis in die onderkant van bladsy 80. Die eerste een, the advantages must be applicable to a specific buying motive. Okay? So, hoekom is daar 'n behoefte? Hoekom wil hulle die spesifieke produk koop? Of hoekom sal hulle so 'n spesifieke produk koop? Ja, ek gee 'n voorbeeld van wanneer jy 'n kar verkoopspersoon is en jy wil 'n BMW aan iemand verkoop. And you see that this person is very, very tall. Okay, soos ek's baie lank. So ek kan nie 'n klein karretjie inklim nie. Ek soek 'n kar met redelik lekker, gemaklike beenspasie, and because I have a little baby, I need a car with a relatively large boot.
Okay, so I can put her pram in there en her bags in there, en die van julle wat kinders het sal weet hoe baie bagasie mense gewoonlik het met kinders. So wanneer 'n verkoopspersoon my moet nader vir 'n voertuig, gaan hulle dit definitief in ag neem. Gemak, air conditioning, elektriese vensters, baie spasie binne die voertuig, as ook natuurlik die boot spasie. The second one is you must personalize the advantage for your customer. Weereens, soos ek al gesê het, as die persoon weet ek het kinders, gaan hy sê, hoor jy, en spesiaal vir jou wat kinders het, gaan ons in hierdie voertuig leer sitplekke sit. Why would that be important? Because leather seats can just be wiped off if they make a mess. Okay, so you as a salesperson must pick up on these things, and you need to be able to customize the advantages for the customer, om hulle in 'n mate te probeer verder oorweeg. You have to show and explain the prospect how the product or service can benefit him. Mens noem dit 'n produkdemonstrasie wat ons in een van die verdere hoofstukke na gaan kyk. But that's where you actually demonstrate the product. So if we continue with the car salesperson, you can actually take the customer for a drive. En sê kom ons gaan ry bietjie met die voertuig, dat jy bietjie kan voel hoe voel dit. Klim bietjie in, voel die bootspasie, kom ons pas al jou babas se goed in die boot en kyk. Dan gee jy hulle die geleentheid om fisies die produk te toets. And they will then make an informed decision based on their need for the particular product. You must also create word pictures of the advantages. Nou wat beteken dit, juffrou? Dit beteken dat wanneer jy die voordele gaan verduidelik, moet jy prentjies gebruik. Jy skep dit met jou woorde. You create a story of the product. So your customer can create mental pictures in their mind of the benefits and advantages of the product. Very important, never make claims about the product that isn't true or that you cannot prove. Okay, so wees versigtig daarvoor, hou by jou feite. Put yourself in the prospect's position. Okay, so sit yourself in die persoon se skoene, sou jy die produk gekoop het as jy hierdie aanbieding gedoen het. Okay, and lastly, be alert to body language and signals. En dit is baie belangrik, jou voornemende kliënt se nie-verbale kommunikasie, hulle gesigsuitdrukking, hulle oë, kontak, hulle lyfstaal, alles gaan vir jou sê of hulle belangstel en of hulle net eenvoudig wil hê jy moet klaar kry. Okay, so keep that in mind. The fourth objective is to provide proof of these advantages. En ek het in 'n vorige geleentheid nou vir julle gesê dat as jy 'n BMW verkoop en jy klim met so lekker beenspasie en daar's genoeg plek in die boot, klim in die kar, laat die kliënt binne die kar klim. Allow them to physically prove and test out the advantages that you have just pointed out. They say in the textbook on page 81, obtaining the prospect's trust is an important requirement for the successful completion of sales presentation. En hoe gaan jy hulle vertroue kry? Deurdat hulle fisies die bewyse kan sien van die aannames wat jy maak. The following factors can contribute to a situation of confidence. Number one, the impression that the salesperson makes, hoe jy jouself gedra, hoe jy praat, hoe jy die produk aan die persoon verkoop, dis baie belangrik. The statements and claims must be able to be proved. So wanneer jy stellings of 'n claim maak, how will you prove it? How will you substantiate it? Let the prospect also experience for himself, soos ek reeds gesê het. Hoekom? Want dan gaan hulle ownership ervaar. Okay, so hulle gaan eienaarskap kan ervaar, and they will realize that they can operate the product and that it will satisfy their specific needs. On page 80, you will also see the techniques that you can use as a salesperson to prove these claims that you make about the product or the service. Hulle gee vir jou redelike groot verskeidenheid tegnieke en ek gaan net vinnig daardeur gaan. The first one is guarantees. They say if the guarantee is in writing and the firm that gives it is regarded as trustworthy, it is much easier to gain the prospect's trust. Byvoorbeeld baie voertuie kom met 'n guarantee of 'n warranty uit. En hoe beter daardie guarantee of warranty, hoe beter is dit vir die confidence level van jou customer, and they will most likely, based on reputation of the business and their trust in the business and its products, continue to trust the brand and the product as well. Dan kan jy ook gebruik maak van testimonials, mense wat reeds die produk gebruik het, mense wat reeds die voertuig gekoop het en die voertuig bestuur, especially if they were happy with the product or service. You can actually ask your existing customers to write up small testimonials of the product, en jy kan dit dan gebruik om ander voornemende kliënte te oorreed om hierdie produk aan te skaf, en natuurlik om net te wys dat dit wat jy sê oor die produk wel die waarheid is. You can also make use of referrals. They say a satisfied customer of a product or service may serve as a referral for the salesperson.
his product and his business. So jy kan letterlik vir die voornemende kliënt hierdie persoon se nommer gee en sê, "Wil jy kontak hierdie persoon? They are very happy with the product and they are willing to chat to you about it." So jy kan verwysings dus ook gebruik. You can also make use of documentation if official, approved and formal documentation by the business. Dis maar gewoonlik in die vorm van brosjures en dokumentasie wat deur die besigheid verskaf word en ook natuurlik as daar enige toetse gedoen is deur die graderingsmaatskappye of standaardisering of AA of SABS, maak nie saak wat nie. Hierdie dokumentasie kan gebruik word om ook jou stellings oor die produk te bewys. You can also make use of demonstrations like I've mentioned. The best way to illustrate the advantages of a specific product and to prove your claims is to actually demonstrate the product. Soos jy sê die koffie is baie lekker, maak vir die ou 'n koppie koffie. Dat hy self proe en self ervaar wat die kwaliteit van hierdie koffie is. You can also make use of quality stamps. As we all know that in South Africa we have very strict quality standards for many different products. They are graded according to the quality, and you can use these documents and the quality stamps and all those grading documentation to also prove your claims. Verder praat hulle van data van vorige verkope. Jy kan sê, hoor die laas jaar het ons 30 van hierdie voertuie verkoop. Dit was so suksesvol. Dit is baie indrukwekkende statistieke. And you can use this data to persuade the new customer or the prospective customer to say, listen, this product wouldn't sell so well if it wasn't a good product. Okay, so jy kan dit ook dus gebruik. Verder kan jy gebruik maak van jou onafhanklike navorsingsbevindinge. When you have independent third-party customers who actually do research about a product and they test the product, they will be able to prove some of the claims made by the business and the salesperson. En in baie gevalle is dit baie belangrik in jou vervoerindustrie, veral waar hulle voertuie verkoop wat sekere claims maak, soos hulle is lig op brandstof en dit lig op die omgewing, as an example. They need to prove that this car is indeed light on the environment based on the claims made by the customer. Lastly, they can make use of endorsements. They give you an example here for Wayless, Heart and Stroke Foundation, automobile associations and cancer associations can put their stamps of approval on a product if it is preferred over others. En ek het nog wel redelik baie gesien, as jy sekere produkte koop by Checkers soos vis of sekere botters en margarines, dan sal daar 'n klein stempeltjie op wees met 'n Heart Foundation wat net sê dit is baie gesond vir mense wat ly aan bloeddruk of wat ly aan hipertensie ensovoorts. So you can also make then use of endorsements to prove the claims. Furthermore, on page 83, they talk about the steps or tips to be built into the planning of a sales presentation. Hulle gee vir jou 'n redelike lysie daarvan tips en spesifieke metodes wat jy kan gebruik. Hulle sê, maak seker dat jy al die moontlike feite cover, write down the benefits and advantages and arrange it in order. Jy begin met ietsie lig en dan eindig jy met die showstopper, the best advantage of the product. Identify the differential advantages, met ander woorde, hoe maak jy jou produk anders van 'n ander maatskappy se produk af. Use a demonstration to plan your visual aids. Okay, so jy kan of jy produk fisies wys, of jy kan 'n video wys of 'n fisiese brosjure. That's your visual aids. Emphasize the specific facts and special facts about the product. What makes this product unique en hoe kan dit jou spesifieke behoeftes bevredig. Make your statements and claims trustworthy, gebaseer dit op jou verwysings en jou kwaliteitsstandaarde en al die navorsing wat reeds gedoen is, based it all on facts. Maak seker dat jy tyd toelaat vir vrae en luister mooi na wat jou gevra word en beantwoord dit so goed as wat jy kan. List the main points of the sales presentation, make it relevant to the customer. Maak seker jy kom tot die punt, moenie groot draaie en storieetjies vertel nie. And lastly, type out the sales presentation or write it down vir jou vir notas, sodat jy ook kan weet waarheen jy moet gaan en hoe jy jou saak verder moet benader. Alright, so that is the end of this video. In the next video, we'll look at the criteria for effective and successful sales presentations, as well as demonstrations, what that entails, en die beginsels van effektiewe produkdemonstrasies. Maar tot dan, bye!